Right, natuurlik met hierdie weer wat nou so koud raak, is dit tyd vir 'n bunny, maar check hierdie ouetjie. So kom ons maak 'n lekker chicken bunny, natuurlik my styl. Ag gaan hy. Right, so heel eers gaan ons in met een cinnamon cigar, een koel en natuurlik so eetlepeltjie cumin seeds. Van daar af lekker warm olietjie, moenie laat dit brand nie. Braai dit net so 'n paar minute, laat daai geure ontsnap. Van daar af een lekker groot ui, opgechop, en dan braai ons daai nou saam tot daai eier lekker bruin begin word. Nou volgende het ons dan 'n bietjie kashmiri en garam masala, so 2 eetlepels van elk, en so 'n bietjie garlic, chili garlic gebruik ek hierso met 'n bietjie ginger paste wat ek sommer net saam gemeng het. En daar af natuurlik 'n bietjie koriander, so eetlepel, en 'n bietjie van ons hot spice om daai byt te gee. Jy kan nou 'n bietjie chilies bygooi as jy wil, en natuurlik meng ons daai deur, braai dit vir so 'n paar minute laat daai spices lekker geurig begin raak. As jy sien jou spices begin 'n bietjie vasbrand, gooi net so 'n halwe koppie, klein bietjie water by. Nie halwe koppie nie, net so 'n bietjie water. Net laat jy hom nie vasbrand nie. En dan daarna gaan ons in met daai hoender. Ek het hierso so 4 hoenderborsies opgechop in lekker blokke. Braai daai lekker deur. As jy sien daaronder begin die spice weer bietjie vasbrand, dan gaan jy weer met 'n bietjie water. So van daar af braai, braai, braai tot daai hoender begin gaar word. Dan kap ons een pakkie tomato paste en ons roer daai ook lekker deur en dan begin hy nou mooi kleur kry. Sit die deksel op en los hom. Los hom nou vir so 15 minute en dan gaan jy in met die aartappels en die tomaties. Van daar af gaan ons hom optop met water tot en met alles lekker onder die water is, soos daai. Sit die deksel op, los hom so 20 minute, dan gaan jy check, hy begin nou lekker prut. Check net hoe mooi. Van daar af begin daai curry mooi bene kry. Check dit daai kleur, check daai flavour, daai layers en daai lekker dik sous. So, kom ons bou die bunny. Ek het sulke lang lekker broodjies gekry hierso in een van ons winkels. So ek het besluit ek gaan hom oopsny sommer net bo, bietjie meer gourmet tipe wees, want ek kon nie die normale brood gekry het nie. Niemand het gehad nie for some reason. So ons haal daai boonste top uit, sit daai stukkie lekker langs die kant en skep hom vol van daai bunny chow curry. Kyk hoe lekker. En dan natuurlik, jy moet altyd daai sous so bietjie langs die kant afloop. En nou is hy reg om te eet. So kom ons proe hom, mag geniet hom, maak hom fantasties.